Werk dit so, ek is nie bedags hierso nie. So elke persoon wat die pad gebruik, ry hier verby, hulle stop, hulle sien natuurlik die stopbord is hulle hier so stop. En dan is hulle maar sommer nuuskierig en dan klim hulle uit en elke ou kan ook vir homself hier binnekant bietjie gaan tuis maak en as hy 'n worsie by het, kan hy self vir hom 'n worsie gaan braai. En binnekant kan jy krap en maak net soos jy wil. Jy kyk waarvan jy hou en dan haal jy dit uit en dan betaal jy self. Daar's 'n pryslys wat sê wat elke item kos en dan as jy jou goedjies nou geneem het, dan tel jy nou maar op en jy gooi jou geld in die roomkan. En daar's 'n boek waarin jy vir my 'n boodskap kan skryf en hoe jy dit ondervind het en of dit vir jou lekker was. En ons het dit so mooi as moontlik probeer maak, want ek het 2, 3 ouer broers wat vir my gesê het van al die probleme wat daar gaan wees. Het jy al probleme gehad met diefstal of goed wat nie betaal word of so nie? Minimum. Die klein bietjie wat wel daar was, het mense al gesê hulle sal die verlies kom vervang as hulle weer hier langs ry. So, maar eintlik mense wat hierdie pad gebruik is mense wat lief is vir die natuur en so ek kan nie sê dat hier verliese is wat enige skade vir iemand sal berokken nie. Die idee van dit is alles dat mense moet besef ons bly regtig waar in 'n baie mooi land en in 'n baie mooi omgewing. En ek wil graag net 'n boodskap by mense tuis bring dat hulle moet goed voel oor hulle self. En as mense dalk daar ietsie vat, dan moet hulle weggaan en dan hoop ek regtig waar hulle gewete pla hulle.